1 Korintiërs 13 vers 13 spel het so, en nou geloof, hoop en liefde bly hierdie drie, en die grootste hiervan is die liefde. Oor die liefde, wat so groot is, wat so sterk is, wat soos 'n vuur brand, wat nie geblus kan word. Liefde is een geweldige, groot, omvangrijke concept. Julle het die voorreg om dit aan mekaar te bevestig en te bou en te bou en te bou oor jare. En julle albei het dit al reeds, dis radiant, dit straal uit julle. Mag julle mekaar opbou en mekaar versterk. We were open and unwritten. All I see is all you are. Every day a new beginning. Waking up inside. Die geheim van 'n regtige gesonde huwelik is om die heel beste uit mekaar uit te haal en in mekaar terug te gee. Dat 'n mens lewenslang daarna strewe om mekaar sodoende op te bou. Moenie dat liefde en trou by jou ontbreek. Dit is nie maar net uitle woorde nie, dit is 'n bedoeling van die hart. Leef daarmee saam, maak dit deel van jou lewe. So sal jy guns verwerf en byval vind by God en mens. Hiermee verklaar ek dat julle volgens die wette van ons land getroud is. Waar jy op jou gelukkigste is, daar waar die ligte flits, die musiek hard is en jou voete roer oor die dansvloer. Dit is ook waar Eugene verlief geraak het op sy Dancing Queen. Ek kan onthou dat die dans na jou hart nie 'n maklike wals vir Eugene was. But I know a love like this doesn't come around every day and I just can't bring myself to give up right now, not this way. Every day.
en een vriend het een aand besluit om uit te gaan. En so 3 ure daarna het ek aan my rechterkant so mooi poppie op die dansvloer gesien. Prachtig, lang blonde haare. En vir 'n oomblik het dit gelyk of sy sweef op die dansvloer. Ek het gedink, nee, yes. Die moet ek verder ondersoek gaan instel. You can have my heart. Want was een succes geweest. Ik heb een naam en een nommer gekregen. Zo, die battle was klaar. Of zo het ek gedink. Dit was definitief niet net 1, 2, 3 nie. Dit het een tango met een lot of moves gevat. En ons allemaal weet, Eugene kon die tijd nog net gebruik dans hê. Hier is gewoonlik waar jy sê, the rest is history. Dit was een geschiedenis vol goeie tye wat ek vir niks in my lewe sal verruil. En ek kan nie wacht om nog dekades saam met jou te spandeer. Dis lief vir jou.